Tag, Daikon. Hy's daar net dif. Sy body net weg.
Hy is 'n bietjie reguit. Ja. OK, draai maar nog regs. Ja. OK. Gaan jy's reg, draai regs. Draai nog steeds regs. Hou aan regs draai. Dan hierdie wiel gaan nou sak. OK. Para. OK, kom nog 'n bietjie regs. Asai.